Hi Elektra, jy is so lekker vroeg by die kool vandag. Hi Paris. Ja jong, dit is Jinx wat nou eers uit ons kamp kom nie. Ja nee, shoo, sy is gelukkig. Het jy gesien hoe lank is sy horings? Ja, ek hoor dit die langste in die land. Dis seker hoekom ons afgevuil word. Ek hoor ons na vier van ons. Wie denk jy gaan nog gaan? Wel, ek weet ek gaan en Jinx natuurlijk. Ek is ook op die lys en ek denk Camille ook. Ek voel sy die gelukkigste ooi in die wereld. Het jy gehoor, dit is by die Wildswinkel in Bela, Bela. Yay, ek kan nie wacht vir die 17 februari nie. 007 is seker so trots op ons. Ja.